Hallo, hier is ons weer met ons derde video van gediggies. Sien jy uit? Ek is baie opgewonde. Is jy nie al moeg vir gediggies nie? Nee. Gediggies is my gunsteling ding. Ek het nogals gedink jy sal nie wees nie. Ek weet jy hou van gediggies. Luister, gaan ek en jy eendag bietjie 'n storie saam doen. Een van jou stories wat jy vertel by ons. Wat kan ek doen? Ek love it. Dit gaan baie nice wees. Ek sien uit daarna. Ek dink ons moet. Goed. So kom ons begin met ons gediggies vir hierdie episode. Die eerste gediggie se naam is Jesus hou van kindertjies. Daar's 'n liedjie wat gaan. Jesus is lief vir kleine kinders. Jesus is lief vir kleine kinders. Jesus is lief. Dalk moet ons 'n bietjie liedjies wat doen. Ja, ek dink ook so. Goed, ons het baie planne. Ons moet net eers by hierdie plan klaar maak, nê? Ja. Dan gaan ons hulle ook doen. Ja. Goed, sy naam is Jesus hou van kindertjies. Soos gewoonlik sal ek eers die gediggie deurlees. Okay. Dan daarna dan sê jy hom agter my aan. Okay. En dan gaan ons hom saam doen. Okay. Dis doen. So, ek moet net Elsa die hele tyd herinner want dinge gaan so bietjie moeilik want Elsa fokus nie lekker nie. Nee. Ja, miskien so 'n bietjie, maar dit ek raak beter. Ek raak beter. Jy is 'n engel. Ek is regtig, ek like jou. Tannie is Goed. ook 'n engel. Ag, dankie. Jong. So, hier gaan ons. Jesus hou van kindertjies. Jesus hou van kindertjies almal, groot en klein. Hy het elkeen baie lief en wil altyd by ons bly. Goed. Die Here wil altyd hier in jou hart bly, né, Jesus? Altyd hier in jou hartjie. Daar. Ja. Okay, gaan jy hom nou agter my aan sê? Yes. Goed, hier gaan ons. Jesus hou van kindertjies, Jesus hou van kindertjies. almal groot en klein. Maar groot en klein. Hy het elkeen baie lief Hy het elkeen baie lief en wil altyd by ons bly. en wil altyd by ons bly. Okay, nou gaan ons hom saam sê. Yes. Hier gaan ons. Yes. Kan jy tel? Ja. Gaan jy van ons tel tot 3? Yes. Okay, gaan. 1, 2, 3. Jesus hou van kindertjies, almal groot en klein. Hy het elkeen baie lief en wil altyd by ons bly. Yay! Dit is fun. Dis hy, Elsa, mooi man. Nou het jy nog 'n gediggie agter die blad. Ja. Nou gaan ons 'n baie belangrike gediggie doen. 'n Lekker een. Wat is dit? Want ons kan nie vir Jesus, ons nou baie oor Jesus en oor hoe om te bid, nê. Maar nou om te kan leer van Jesus en om te kan leer hoe om te bid en om God se karakter te kan leer ken, is dit vir ons belangrik om wat te doen. Weet jy? Nee, ek dink ek het vergeet. Wat is die belangrikste ding wat ons kan doen om te leer van die Here? Ek gaan vir jou 'n leidraad gee. Okay. Bybel lees. Jy het hom. Sjoe, ek het geweet jy gaan dit kan kry. So dit is baie belangrik dat ons moet Bybel lees. Okay. So as jy nog nie 'n kinderbybeltjie het nie, vra vir mamma en pappa om vir jou een te koop. En dan kan jy self lees. Want jy kan mos al lees, nê? Nee. Ons moet leer om self die woord van God ook in te neem. Want party mense kan foutjies maak, nê? En ek wil nie sê dit moet 'n gewoonte raak nie, maar dit moet 'n verhoudingsding. As jy mos van jou tannie hou en sy bly daar af in die straat, dan gaan jy mos gereeld om by haar te gaan koffie drink, want dit is vir jou lekker om saam met haar tyd te spandeer, nê? Ja. Dis dieselfde met die Here. Goed. Nou hierdie gediggie se naam is Die Bybel. Okay. Ek wil jou net bietjie herinner. Ja. Goed. Ek gaan hom eers deurlees. Dis reg. Lees jy agter my aan? Ja. En dan lees ons. So. Daar sê jy het hom. Ja. Goed. My Bybel is 'n kosbare skat. Vol verhale, wonderbaar. Dit leer my hoe om God te dien en dat hy altyd vir my sorg. Okay. Ons sorg kom van die Here af, nê? Dis baie mooi. Die Here sorg vir ons. Goed, Okay. hier gaan ons. Yes. My Bybel is 'n kosbare skat, My Bybel is 'n kosbare skat, vol verhale, wonderbaar. vol verhale wonderbaar. Dit leer my hoe om God te dien Dit leer my hoe om God te dien en dat hy altyd
vir my sorg. En dat hy altyd vir my sorg. Nou saam. Okay. Jy gaan weer vir ons tel. Ek hou daarvan as jy tel. Okay, yes. Okay, go. 1, 2, 3. My Bybel is 'n kosbare skat, vol verhale wonderbaar. Dit leer my hoe om God te dien en dat hy altyd vir my sorg en vir jou en vir jou. Ja, en vir dan. Nou, dit was baie lekker. Dit is nog my baie hartseer om hierdie episode te eindig, want dit is die laaste episode van ons gediggies. Oh, Maar ons sal dit eendag weer doen, hè. ja, ons moet. Ja, ek het 'n Paasfees gediggie wat ons volgende jaar kan doen. Ek het 'n Kersfees gediggie, 'n Christusfees gediggie, nê. Kom ons noem dit Christusfees. Ek hou daarvan. Ek hou ook van dit. Kersfees is ook nie verkeerd nie, maar Christusfees is my lekker want dit herinner ons dat dit oor Christus gaan, nê. Ja. Ek het 'n gediggie vir daai geleentheid ook. Wat ons kan doen. Sis, ek kan nie wag nie. Maar die volgende ene is, wat gaan ons volgende saam doen? Ek wil 'n storie vertel. 'n Storie. Weet jy al waar die storie gaan gaan? Ja. Oor wat? Oor Rut. Jy het mos al seker van Rut in die Bybel gehoor. Sy was 'n baie mooi vrou, maar dit gaan ook oor hoe Jesus en die Here haar help het om deur 'n swaar tyd van haar te gaan en haar te leer om dankbaar te wees ook. En dit het tyd gevat, nê? Dit het tyd gevat. Partykeer doen die Here onmiddellik iets, maar partykeer gaan ons deur 'n proses, nê? Ja. En ons moet net aanhou vertrou op die Here. Yes. Okay maatjies, ons gaan nou vir julle baie sê, julle moet 'n baie lekker dag hê. Die Here seën en ons is so lief vir julle en ons is so dankbaar dat julle saam met ons stories doen en gediggies doen en volgende keer gaan ons 'n bietjie liedjies doen en saam met ons leer. Bye! Bye.